Die jaarlikse Suid-Afrikaanse enkel Canoe kampioenskappe is verjaar gehou op die visrivier tussen Middelburg en Craddock. Die marathon het gestrek oor 2 dae en bestaan uit 2 skofte, waarvan die eerste skof nagenoeg 48 km beslaan het. Sowat 277 van Suid-Afrika se top langafstand kanoevaarders het van oor die hele land gekom vir hierdie wedvaart. Die gunstelinge om vanjaar die marathon te wen was roeiers soos die bekende Sandy Uys van die WP, Greiling Viljoen van Noord-Transvaal en die 2 Natalse broers Oscar en Herman Chalupski. Die marathon het Vrydag die 29ste September in aanvang geneem op die Grassrootsdam naby Middelburg, waar hulle weggespring het en 2 kilometer ver om 'n eiland moes roei. Terug by die damwal is Sandy Uys, Benny Reinders, Graham Monteith en Herman Chalupski die 4 manne wat mekaar opdreun en mekaar vir die volgende 500 meter ook die stryd sal aansê. Die slag op droë grond. Ons het hier op Benny Reinders, ons het Graham Monteith, en nog een beetje man, kan nie lekker sy gezicht sien nie, Sandy Uys. En hier by die Chalupski. En dan van Natal. Sandy gaan hier eerste woord, daar is in Natal, Greiling Viljoen wat voorbij gaan, Herman Chalupski, Benny Reinders, en Graham Monteith. Die manne wat eerste terug is by die water is Greiling Viljoen en Tim Connies. 3 uur se harde roeiwerk lê nou voor. Stroom af by Keith se driffie, wag die eerste stroomversnelling die roeiers in. En hier moet die manne hulle sit behoorlik ken. Anders is jy gou vir jou roeispane kwyt. Gelukkig is daar altyd die behulpsames op die wal. Louis Lou moet klou vir al wat hy werd is. Die oorversigtiges het verkies om met Canoe oor die skouer die stroomversnellings te vnuik en laer af in die kalmer water weer begin roei.
By die Soutpansdrif stiewel het Sandy Uys alreeds 'n minuut en 'n half voorsprong opgebou. Graham Monteith, Herman Chalupski en Tim Connies is die 3 manne wat hom jag. Veilingviljoen wat probleme ondervind het by Keith se driffie is oorversigtig by die Soutpansdrif stiewel. By die Glen Alpha stroomversnelling het Sandy Uys sy voorsprong tot bykans 2 minute vergroot. Tim Connies en Herman Chalupski spook sake uit om die tweede plek. Sandy Uys kom eerste by die oornagpunt, die Baroda stiewel aan. Sy moeder is eerste by hom geluk te wens. Een titaniese stryd om die tweede plek tussen Herman Chalupski en Tim Connies. Hulle word gesamentlik tweede geplaas deur die beoordelaars. Timekeepers can just give me the position. It's a draw, a tie of a draw, of gelijk op. Dan verstaan je dit af. Brian Longley and Herb de Rowell. Herb de Rowell the first big finish. Herb de Rowell van Natal is die veteraan wat die eerste skof wen. Maar wat sê die roeier self van die Visrivier Canoe marathon? Ek dink die Visrivier marathon is werklik waar een van die besig om te ontwikkel en een van die grootes in Suid-Afrika. Het al die bestanddele om 'n groot marathon te word en ek dink ook vir jaar se 277 inskrywings bewys dat hy gekom het om te bly. Is 'n wonderlike stuk water in die sin dat daar baie stroomversnellings is.
Daar is ook heel wat plekke waar 'n mens besluite moet neem by die keerwalle en by die laagwaterbruggies. En dit alles maak dit 'n maraton waar mens nie net moet roei nie, maar ook moet dink. Dis 'n baie opwindende wedvaart hierdie, veral gister met die versnellings en die hoë damwalle. Dis 'n baie lekker wedvaart. Hy's nie so geweldig lank nie. Vanjaar se wedvaart was ook baie warm geweest. Dit was eintlik baie beter as die koue wat ons die afgelope 2 jare hier gehad het. It's a lovely river. It's actually my ideal sort of conditions with tricky little chutes and portages and long flats to do some hard paddling on. Saterdag die 29ste September. Die tweede en laaste skof van die Canoe maraton op die Visrivier begin net aanderkant die Baroda Stiwal en strek oor 33 km uitdagende waters na die eindpunt in Craddock. Nee, dis nie 'n paar bandie nie. Die ander is net 'n bietjie te vinnig vir my. By die lang Eikebrug het Sandy Uys, Greiling Viljoen en Herman Chalupski reeds weggebreek uit die bonne. Sandy Uys, Greiling Viljoen en Herman Chalupski. Op hulle hakke is 4 ander roeiers wat hulle jaag, met Grey Monteith aan die voorpunt. Benny Reinders van Weermag. Kilometer van die eindpunt af en Sandy Uys het 'n minuut voorsprong losgeroei. Die laaste hindernis is die Craddock Stiwal. Sandy Uys speel liewer veilig en loop 'n wye draai om die hindernis. Herman Chalupski en Greiling Viljoen is meer desperaat en probeer om met onverskrokke roeiwerk die voorloper in te haal.
Vir Graham Montief van die Westelike provinsie gaan dit nie so voor die wind nie. Sanley Uys wen ook die tweede skof en maak seker dat hy die 1984 Suid-Afrikaanse enkel kanoe marathon kampioen word. Vryling Viljoen kom tweede by die eindpunt aan, maar beklee slegs die 5de algehele plek. Herman Chalupski se voortreffelike roeiwerk in die eerste skof besorg aan hom die silwermedalje. Ritchie Lincoln wen die dames afdeling. Huff de Rouwal die veterane afdeling en die junior afdeling word gewen deur Kluis van Transvaal.